Goeiemôre liewe broeder en suster. Baie hartlik welkom by ons weeklikse oordeenking en dit is vir my 'n voorreg om op 'n weeklikse basis ook saam met u te kyk na die woord en ook ons krag en sterkte te gaan vind in die lig van God se woord. En mag vandag se boodskap ook vir jou bemoedig. Ons het verlede week het ons gaan kyk na die oog, ons uitkyk in die lewe. Die oog wat beskryf word as die lig van die liggaam. En ons gaan vandag kyk na ons ingesteldheid, na die hart. En ek lees vanaf Matteus 6, daar die 19de vers, tot aan die einde van vers 25. Moenie vir julle skatte op die aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog goed is, sal jou hele liggaam lig hê. Maar as jou oog sleg is, sal jou hele liggaam sonder lig wees. As die lig aan jou donker is, hoe donker moet dit nie dan in jou wees nie. Niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die ander een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en Mammon dien nie. En dan sê die Here Jesus vir ons daarso in vers 21, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Tot sover ons skriflesing vanmôre. Dit gaan vanmôre oor ons innerlike ingesteldheid. Verlede week het ons gaan kyk na die manier hoe jy kyk, jou uitkyk in die lewe. En het Jesus vir ons gesê dat as die oog reg kyk, dan is die hele liggaam verlig. Maar as die oog sleg kyk, dan is die hele liggaam donker. Dat ons moet kyk soos wat God kyk. En nou gaan ons vanmôre nog so 'n stapie verder. En ons gaan praat oor my ingesteldheid. En Jesus sê vir ons hier in baie duidelike woorde wat ons ingesteldheid moet wees. Waarop ons lewens moet rig. Hy sê vir ons duidelik, moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar mot en roes nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En die vraag is vanmôre, waar is ons hart? Wat maak vir ons werklik maar saak in die lewe? Wat is wesenlik? Is ons hele lewe gerig op verganklike dinge? En dit wat jy kan verloor in die lewe, want jou besittings is maar verganklik. In my eerste gemeente het ek 'n man leer ken, 'n baie ryk man. En hy was 'n miljonair gewees. En hy sê vir my dat hy binne een dag alles verloor het wat hy gehad het. En dit het hom laat besef dat mens kan nie staat maak op jou aardse besittings nie. Waarop rig ons lewens? Waar is jou skat? Wat is vir jou wesentlik? Want dit wat wesentlik is, is dit wat werklik saak maak. En ek moet my hart rig op dit wat werklik saak maak. Op 'n jong ouderdom het ek deur 'n ernstige siekbed gegaan en moes 'n openhartoperasie ondergaan. En toe kry ek teespoed, ek het innerlik begin bloei en hulle moes my terugjaag na die teater toe. En terwyl hulle my terugjaag na die teater, het ek gedink aan my eie lewe. En weet jy, liewe broeder en suster, in daardie vlietende oomblikke op pad na die teater, het ek nie tyd gehad om te dink aan die gewone dinge van die lewe wat my baie maal so bekommerd maak nie. Het ek selfs by myself gewonder, maar hoe kon jy jou kop breek oor soveel goed wat nie wesenlik is nie? Want op daardie stadium was daar net
tijd voor die wezenlijke. Het ek my gedagtes gerig op dit wat wezenlijk is. En daar was vooral twee zaken wat voor mij wezenlijk is. Die een en die belangrijkste is mijn verhouding met die Here. Daarop moet ik mijn hart terug. En die tweede is die mensen wat voor mij zaak maak in mijn leven, mijn vrouw en mijn kinders. En het ek gedink aan mijn verhouding met die Here en het hy so nabij in mijn gevoel. En het ek net besef hoe belangrijk hierdie verhouding van mij is. Maar het ek ook geweet hoe belangrijk mijn vrouw en mijn kinders is en het ek gewonder of ek hulle weer gaan zien. Gelukkig het die Here mij dier hierdie siekbed gebring, maar die les wat ek daaruit geleer het, sal ek nooit vergeet nie, dat ek my hart moet rig op dit wat werklik waar saak maak. En as ons praat van die mense hart, en die Bijbel praat daaroor, en ons in die spreektaal praat daaroor, dan as ons praat van die hart, is dit nie maar net 'n pomp nie. My hart is eintlik my ganse innerlijke lewe. Dit wat in my hart aangaan, gaan oor my ingesteldheid teenoor my lewe. En as jy van iemand sê, hy het 'n hart, dan bedoel jy eintlik maar, hy het 'n plek vir ander mense, hy het 'n sagte kant. Of as iemand vir jou sê, my hart is gebreek, dan beteken dit dat die hele persoon se lewe is omgekeer, daardie persoon is baie bedroef. Ons sê, my hart is bly, dan beteken dit hier ongekende blydskap in my lewe. Ja, as ons praat van die hart, dan beskryf dit eintlik ons hele menswees. En in die Bybel lees ons van die belangrikheid van die hart. Ek lees daarvan in Spreuke 4 vers 23. Daar sê die digter, wees vooral voorzichtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele leven. Wees voorzichtig wat jy hier in jou binnenkant omdra, wat in jou hart omgaan, wat in jou innerlijke omgaan, want dit wat in jou hart omgaan en aangaan, dit bepaal jou hele leven. Dit bepaal hoe jy jou leven gaan hanteer. Innerlijke ingesteldheid. Die Here vra ook in hierdie tyd die regte innerlijke ingesteldheid. Want ons leef saam in hierdie tyd met 'n virus wat die hele wêreld kom omkrap het en 'n pandemie veroorsaak het. En dis nie net ons eie land nie, dit is wêreldwyd. En sien ons ook hoe dit ekonomie raak en mense se lewens raak. En wat moet ons innerlike ingesteldheid wees in hierdie baie moeilike tyd? Want dit is die regte innerlike ingesteldheid wat sommige mense laat oorleef en ander laat sterf. En Viktor Frankl vertel in sy boek Man's Search for Meaning van die belangrikheid van innerlijke ingesteldheid. En toe hulle hom gemartel het daar in die Duitse konsentrasiekamp, het hy vir die soldate gesê, een ding kan julle nie van my wegneem nie. Dit is my keuse hoe ek sal reageer op dit wat julle aan my doen. En hy sê, dit is hierdie innerlijke ingesteldheid wat sommige mense in hierdie konsentrasiekamp laat oorleef het en ander laat sterf het. En dit is toch so waar. Partykeer tref 'n geweldige terugslag ons, of 'n vreeslike teenspoed, dan maak dit ons hard en verbitterd. Ons word agressief, agterdogtig en haatdraand. Dan sal ons sê, dit is oor dit wat met ons gebeur het, dat ons so is. Maar die waarheid is dat het is eerder my ingesteldheid wat veroorsaak hoe ek dit hanteer. En God vra van my en jou 'n nuwe ingesteldheid, 'n nuwe hart, nie 'n hart wat hard geword het en verbitterd is en eelte om het nie. En daarom sien ons in Esegiel 36 vers 25 die gebed, en ek wil dit vir jou lees, en ook die belofte uit die mond van die Here. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle hart van vleis gee. Kom ons bid dat God vir ons ook in hierdie tyd
een nieuwe hart en een nieuwe ingesteldheid zal geven. Een hart, als ik dit voor u zo kan stellen, wat gericht is op God. Wat niet zo die omstandigheden van die dag in acht neem en daardoor verswelg wordt, dat onze God miskyk nie, maar een hart wat gericht is op God. Wil die ere eindelijk voor ons sê dat een nieuwe hart betekent om te denken soos wat God denkt. En in Romeine 12 vers 2 lees ons dat die Romeine skrywer daar so skrywe, Paulus daar so sê vir die mense aan wie hy skrywe, laat God julle verander door julle denken te vernieuwen. Laat God voor jou een nieuwe hart geven, een nieuwe manier van denk geven, dat jij een ander ingesteldheid zal hebben, en dat jij eindelijk oor die omstandigheden van dag zal denken, zoals wat God daarover denkt. Die enigste blijvende anker wat ik in je heb, te midden van baie onzekere omstandigheden, want ons kan niet eerst in die tijd bepalen wat volgend jaar gaan gebeuren niet. Die anker en die vaste zekerheid in ons leven is die Heere. En daarom moet ons gedagtes in die tijd rig op God. Ons moet ons harte rig op God. Ons levens moet ingesteld wees op God. Ons kompas moet ingesteld worden op God. En ek het verlede week ook verwijs na dit wat staan in Filippense 4 vers 8, en ek wil weer daarna verwijs, waar daar staan verder, alles wat waar is, met andere woorde, waarop het ons gedagtes rig, op alles wat waar is, daar is soveel foknies, soveel negatieve nies, soveel angstwekkende boodskappe wat uitgestuur word, ons moet ons gedagtes rig op dit wat waar is. En die belichaming van die waarheid, te midden van die verwarring, is Jezus. Jezus is die weg, die waarheid en die leven. En moet ons vastanker aan die waarheid. Alles wat edel is. Ons moet ons vastanker aan alles wat recht is, te midden van al die verkeerde wat gebeurt. Alles wat rein is, te midden van al die onsierlijke wat gebeurt. Alles wat mooi is, te midden van zoveel lelijke dingen wat ons ook maar dagelijks raak sien en slechte nies. Ons moet ons vastanker aan God en dit wat prijzenswaardig is. Ik wil ons boodschap vanmorgen afsluit met die blije boodschapse vertaling van Filippense 4 vers 8. En dit sê vir ons op een baie treffende wijze hoe ons ingesteldheid moet wees, waarop ons ons harte moet rig, hoe ons moet dink in hierdie tyd. Weet julle waarin julle moet dink in plaas daarvan om julle te sit en bekommer? Dink aan dit wat vir God saak maak, dinge wat ordentlik en reg is, dinge waarin God sal dink en van sal hou, dinge wat God zal zeggen goed is. Moet niet jullie tijd mors aan allerhande nutteloze dingen om daarin te zitten, denk niet. Hou jullie bezig met dingen waar die moeite waard is en wat God in een goede lucht stel. Amen. Kom eens met saam. Heere onze God, ons leven in onzekere tijden. In baiemaal wordt ons harte beangst. Geef ons, Heere, die rechte ingesteldheid, die hart, die ingesteldheid. Geef voor ons een nieuwe hart en een nieuwe geest, nieuwe oe, zodat ons op die rechte manier zal reageren op ons moeilijke omstandigheden. Geef ons, Heere, nieuwe denken, verander ons denken, vernieuwe ons denken, zodat ons kan denken oor die leven, soos wat u daaroor dink. En nou wil ons vanmorgen ons gedagtes rig op u. U ons enigste bron van sterkte, u ons anker. En ons wil vir u vra, Heere, om ons te dra deur vandag en hierdie week. Wil ons al ons bekommernisse op u werp.
Bid ons vir mense wat bekommerd is. Bid ons, Here, vir mense wat honger is en zwaar kry. Bid ons, Here, vir geneesmiddel en uitkomst. Bid ons, Here, dat U vir ons veilig deur hierdie tydperk sal dra. Dit, Here, bid ons in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Gaan dan nou hierdie week in en kom ons pak die lewe aan met die regte ingesteldheid. En dan bid ek die seën van die Here op jou af. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die drie enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. Amen.